Mense, wag eers. Vir die ene moes ek gepak het. Laat ek die seatbelt mooi mooi afhaal. Kyk hier. Ek het 'n vraag gevra in die parlement. Ek het gevra: "Minister, bestaan daar sulke ding soos 'n Joshlin Smith Foundation?" Ek het dit vir die minister van Social Development geskryf. Wat sê sy vir my? Sy sê daar bestaan nie sulke foundation nie. En boonop daai het sy gesê daar is nie 'n foundation soos hy wat in die proses van registration is nie. There isn't a Joshlin Smith Foundation that is being registered. There isn't a Joshlin Smith Foundation that exists. En vir my is die hartseer. Vir my is dit verkeerd. Want ek was baie opgewonde toe ek hoor daar gaan 'n foundation is vir missing children. Daar gaan 'n foundation is vir Joshlin Smith, in die naam van Joshlin Smith. Ek was baie opgewonde, want dit was 'n goeie ding om te doen. Nou is ek weer hartseer en ek is kwaad, want daar bestaan nie sulke foundation nie. En ek dink dit sê baie. It says a lot when you say that you are going to send your entire salary to a foundation for missing children. Kan jy indink van die ma's en van die pa's wat kinders verloor het? Wat gedink het daar gaan nou 'n foundation wees wat teen daai ding beklei? That fights against children being abducted. Wat beklei teen die wat ons kinders gesteel word. Ek is hartseer. En ek is baie kwaad. Ek weet ook nie wat om te sê nie. Maar verkeerd bly verkeerd en die Joshlin Smith Foundation bestaan nie. Dit bestaan nie. Make of that what you will. Show it to whoever you will. But wrong is wrong and wrong always needs to be exposed.